Goeiemôre. Wat van 'n stukkie wysheid vandag? Spreuke 12 vers 25 sê: Bekommernis druk 'n mens neer, 'n vriendelike woord vrolik hom op. Spreuke 15 vers 13 sê: Blydskap laat 'n mens se gesig straal, smart maak 'n mens teneergedruk. Spreuke 15 vers 15 sê: Dit gaan altyd sleg met 'n bedrukte mens. 'n Blymoedige mens se hele lewe is 'n fees. Spreuke 17:22 sê: 'n Vrolike mens is 'n gesonde mens, 'n neerslagtige mens raak uitgeput. Spreuke 18 vers 14 sê: 'n Blymoedige mens kan die ernstige siekte oorleef. Vir 'n geknakte gees is daar geen medisyne nie. Die wysheid is dit: 'n Mens vol vreugde se woorde is altyd vriendelik en opbouend. Sy gesig straal as hy in 'n plek inkom. Sy lewe is een groot vrees. Hoekom? Want hy is dankbaar vir alles wat hy het en is. 'n Vrolike mens is gesond en selfs in ernstige siekte het hy blydskap. Ek hoop jy het 'n lekker dag.